Die naam van die Here is 'n sterk toring, sê die Bybel. Die regverdige hardloop daarin en hy word beskik. Glo dis wat die Here vanoggend wil sê. Hier, nou, vir ons. Sy naam, vir jou sterk toring. Ek weet nie wat die bedreiging is nie, gevaar, die moeilikheid. Dan wil ons baie keer die kant toe en daai kant toe vlug en ons wil hier raad hê en daar raad hê. Die Bybel sê, vlug in die naam van Jesus in. Daar is jy veilig, daar is beskutting vir jou, daar is die antwoord, daar is lewe, dit is wat jy nodig het. Niks anders nie, die naam van Jesus. Toe Jesus gebore word, of dan sê die engel, en julle moet hom Jesus noem, want is hy wat sy volk van hulle sondes verlos. Net Jesus kan van sondes verlos. Prys die Here. Nou ek vra hier in hierdie oggend om saam met my te lees uit die woord van die Here uit Filippense, Nuwe Testament, Filippense die 4de hoofstuk en vanaf vers 1 tot en met vers 8. Daarom my geliefde broeders en sal ook susters insluit, na wie ek ook verlang, my blydskap en kroon, staan so vas in die Here, geliefdes. Ek vermaan Oudia en ek vermaan Sintisy om eensgesind te wees in die Here. En ek vra jou ook, opregte metgesel, wees hierdie vroue behulpsaam wat met my saamgestry het in die evangelie, ook saam met Clemens en my ander mede-arbeiders wie se name in die boek van die lewe is. Verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en sinne bewaar in Christus Jesus. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Nou, die tema van ons boodskap in hierdie oggend is 'n lewe van lofprysing. En ons teksvers is vers 4, verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Nou, terwyl ek op die Here gewag het vir 'n boodskap, het hierdie boodskap oor en oor by my opgekom. En ek wil glo in hierdie oggend dat daar 'n persoon of persone is, want hierdie boodskap baie nodig het, vandag en op die pad vorentoe. Nou, ons leef in 'n lewe wat ons wil afdruk, en wat ons wil platdruk, en wat ons wil moedeloos maak. Maar ek is so bly om vanoggend vir u te kan sê, God het altyd 'n plan. Hy het 'n antwoord en hy het vir ons 'n oplossing, en die woord sê, dit is ons blydskap in die Here. Nou in hierdie wêreld sal ons altyd moeilikheid hê. Jesus self het gesê, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê.
swaar kry, moeilikheid. Die Here sê dit sal in hierdie wêreld wees. Hy sê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. En in hom kan en sal ons ook hierdie wêreld met al sy goede en dinge kan oorwin. Ons leef op die vooraand van Jesus se wederkoms. Ek glo dit met my hele hart as ons na die tekens kyk. En dan gee Jesus al hierdie tekens en dan sê hy vir hulle, maar dit is die begin van die smarte. Jy sien, ek glo ons is reeds in die begin van hierdie smarte, die moeilikheid. Dit eskaleer by die dag. Die uitdagings word groter. Ek glo nie ons gaan deur die groot verdrukking nie, maar ek glo ons gaan hom begin voel aan ons lyf. En dan wil ek vir u sê, die antwoord is jou blydskap in die Here om in die tyd wat vir ons swaarder en moeiliker word deur te gaan. Weet ek glo ook hier so aan die einde van die jaar is dit asof baie mense net moeg raak. En miskien het jy 'n moeilike jaar gehad, 'n uitdagende jaar, en jy voel net jou kragte en alles is daarmee heen en jy wil eintlik opstaan en jy kom eintlik nie so ver nie. En dan wil ek vir jou sê, die antwoord is jou blydskap in die Here gaan maak dat jy kan opstaan. Nou, blydskap is die sterkste wapen wat die Here vir ons gegee het in ons hand. En ons het ook ander wapens. Dit is die wapen van gebed. Ons het die wapen van geloof. Ons het die wapen van die woord van God. Dit is die swaard. En ons moet hierdie wapens in ons hand neem. Maar die grootste en die sterkste wapen, miskien nie die sterkste nie, maar een van die sterk wapens is blydskap wat die Here vir ons gee. En dit is juis hierdie wapen wat ons baie keer langs die pad verloor. Moet my nie vra hoekom nie. Dalk sit jy hom net neer en jy dink dis nie nodig om hom in jou hand te hê en die Here te prys en te loof nie. Ek wil vir u sê, ek glo die Here wil vir ons sê as sy kerk en sy kinders, kry hierdie wapen in jou hand. Die wapen van blydskap en lofprysing, kry hom in jou hand. Moet hom nie weer los nie. Ou Paulus, wanneer ons lees in sy briewe, dan sien ons, hy het hierdie wapen elke dag in sy hand, die wapen van blydskap. En glo my, hy het dit nie maklik gehad nie, maar hy kon tot aan die einde, kon hy dit maak. Nou wanneer ons blydskap verloor, dan verloor ons motivering, ons inspirasie, en jy word 'n flou Christen. Daar's nie 'n ander woord nie. Jy word 'n flou en 'n lou Christen. En die Here sê, hy wil dit nie hê nie. En ek glo in jou hart, en in my hart, wil ons dit nie hê nie. Want ons weet, dit gaan ons nie baat nie. En die Bybel sê vir ons, wees vurig van gees, dien die Here. Sien, die woord sê, wat ons moet wees, vurig van gees. En dan kry die omstandighede en die duiwel het baie keer reg om ons flou en lou te maak. Nou, blydskap bring weer daai vuur in jou hart. Glo my, jy kan hoe down and out wees. As jy opstaan en sê, okay, nou beklei ek terug. Here, ek prys, ek loof U.
in al hierdie chaos, voel wat gebeur in jou hart wanneer jy dit doen. Blydskap bring krag in jou lewe, sodat jy soos Paulus ook kan sê, ek is meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat vir my die krag gee. Jy weet, blydskap bring weer daai huppel in jou stap. Blydskap bring lewe in ons godsdienst. Wie het gesê dat godsdienst moet dood en saai en eentonig wees? Nooit bedoel om so te wees nie. Dis in jou en my hand om hierdie lewe van Jesus te ervaar, dat dit ons deel kan wees. Blydskap bring weer daai lekkerte in ons lewe. Jy weet, wanneer 'n mens Jesus aangeneem het, ek dink almal kan daarvan praat, daai opgewondenheid, toe jy Jesus aangeneem het, daai lekkerte, daai blydskap, en dan baie keer, dan verloor ons dit hier langs die pad, ons raak gewoond aan dit, en blydskap is daardie eienskap, wat die Here vir ons gee, om dit lewendig te kan hou. Nou, die Bybel sê, blydskap is in die Here gesetel, nie in ons omstandighede nie. So daarom kan jy die Here, daarom kan jy bly wees, as dit goed gaan en mooi loop. Moet dit dan nie mis nie. Ek dink baie keer, hoe jammer, dit gaan met jou goed. Vra vir mense, hoe gaan dit? Hulle sê altyd goed, nee. Baie keer jok hulle, maar dit gaan goed, nee. Maar dan moet mense eintlik vir daai persoon vra, okay, dit gaan nou goed met jou, en hoeveel het jy vandag die Here geprys en geloof? Want dit gaan mos nou goed, dit moet nou maklik. Jy kan mos nou die Here loof. En dan ook, as dit sleg gaan, moet ons die Here prys en loof. Wanneer dit sleg gaan, dan moet jy nou regtig inskop. Jou turbo moet dan inskop, en nou moet jy sê, Here, nou gaan dit sleg. Nou moet ek iets regs doen. En nou moet ek begin regtig om met alle oorgawe U te prys en te loof. Jy weet, ons is so geneig om die Here te wil prys as dit goed gaan. En as dit sleg gaan, dan kla ons en ons gaan sit moedeloos op 'n hoopie en ons kla vir ons self, ek weet nie, in 'n toestand in, en ons nasie, ons volkie kan kla, hoor. Glo jy vir my? Jy moet baie keer hoor hoe hulle kan kla. Dit klink soos die klaagliedere van Jeremia, soos ons kla oor een ding na die ander. En wat bereik ons eintlik? Nou, bekommernis is die een ding wat wat maak dat ons blydskap verloor. En nou Paulus weet dit, in vers 6 sê hy, wees oor niks besorg nie. Nou, oor niks besorg nie beteken oor niks nie. Moenie toelaat dat bekommernis en sorge oor jou 'n nes skop nie en op jou kom neerdal nie. Nou, ons is bekommerd oor so baie dinge, bekommerd oor môre, en ons is bekommerd oor ons veiligheid in ons land, en ons doen dit en dat, om ons veiligheid op te skerp, en is ook reg, en baie mense het naderhand 'n hele obsessie met al hierdie veiligheid, en hulle begin leef in vrees. Ander is besorgd en bekommerd oor finansies, ander is bekommerd oor hulle gesondheid, ander oor hulle kinders en hulle kleinkinders. Nou, ek wil in hierdie oggend vir u sê, ek weet nie wat is miskien jou sorge, jou bekommernis nie, maar ek wil vir jou uitdaging vir jou sê, begin die Here prys en loof, te midde van jou sorge en jou bekommernis oor jou kinders, oor jou familie, oor jou finansies. Begin die Here prys en loof, en sien wat gaan gebeur. Jy sien, wanneer ons die Here begin prys en loof, dan vestig ons geloof van hom, wat bo en groter is as omstandighede, en dan kan hierdie God begin werk in jou omstandighede. Dis wat gebeur met lofprysing. Dit vat die fokus weg
van die probleem. Die fokus gaan na God toe, die God wat kan. En dit maak die deur oop, skep die geleentheid vir God om in die probleem in te beweeg. Nou, as jy moedeloos is, leer om die Here te loof. As jy onseker is, loof die Here. As vrees jou wil oorweldig, prys en loof hom. As misverstande kom, en misverstande kom tog so maklik, prys en loof die Here. Hy sal dit weer uitsorteer. Daar's ook 'n doel. Ons moet ook leer, met baie van die dinge is daar 'n doel, daar's 'n plan. God wil iets leer vir jou, hy wil iets leer vir ander. God wil jou sterker maak. Wanneer konflik kom, wanneer alles verkeerd loop, wanneer depressie op jou wil neerdal, begin God loof en prys. Jy weet, wanneer jy hierdie goed toelaat, dan veroorsaak dit 'n maagseer. Dis nooit God se doel nie. Maar wanneer jy God prys en loof, dan begin hierdie goed pad gee, want hulle kan nie leef saam met lofprysinge nie. Dis te hemel, dis te mooi, dis te goddelik, en hulle gee pad. Nou, een ding wat ons baie goed moet verstaan, is dat die Bybel is prakties. Dit moet gedoen word. Nou as jy nou vanoggend luister na hierdie boodskap en sê, ja, dis baie waar, ek kan baie duidelik sien, ek moet die Here prys en loof, in alle omstandighede, maar jy begin dit nie doen nie. Jy gaan bly waar jy is. Maar as jy dit kan vat en kan toepas, glo my, jou lewe gaan drasties en dramaties verander. Nou, die Bybel sê ook, hy sê, verbly julle in die Here, stop net daar, dan sê hy, ek herhaal, verbly julle. Nou, ek het al vir julle gesê, wanneer die Bybel iets herhaal, wanneer dit 2 keer gesê word, dan wil God vir ons sê, maar luister, gee ag, dit wat hier staan, dit wat ek nou sê, is baie belangrik. Dis uiters belangrik. Nou, hier met blydskap, het ons dan een van daai gevalle, onder andere, waar die Here dan vir ons wil sê, hoorie, neem kennis, hierdie saak om my te prys en te loof, onder alle omstandighede, dis verskriklik belangrik vir my as julle kinders, want dit gaan vir julle oorwinning gee, dit gaan vir julle bring op 'n ander plek en 'n plek en 'n vlak van oorwinning. Ja, ek wil vir julle vinnig net so 3 voorbeelde noem en dan is ons aan die einde van ons boodskap. Jy weet, Paulus en Silas is by geleentheid in die gevangenis gewerp en jy ken hierdie verhaal baie goed. En voordat hulle in die gevangenis gegooi word, sê die Bybel, word hulle eers goed geslaan. En dan en hulle het net die evangelie verkondig. Hulle is nie misdadigers nie. En dan kry die bewaarder die opdrag, hy moet hulle in boeye sit en ook in voetboeye. Want ek weet nie of hy die voorgevoel gekry het, hier gaan iets gebeur, hulle gaan vrykom nie. En dan is Paulus en Silas daar in die tronk, en ek dink aanvanklik het die menslikheid ook maar daar by hulle miskien so 'n bietjie oorhand gekry, en nou Paulus of Silas sê vir Paulus, eers maar hierdie is baie onregverdig, ons het nou regtig nie so verkeerd gedoen nie, en kyk hoe word ons behandel, hoe kan een mens dit doen aan 'n ander mens, ons is geslaan, ons skuldig, en hulle sit daar in die tronk, en is donker, en dis koud, en hulle is honger, en hulle is dors, en is nie lekker nie, en hulle is seer, en hulle het pyn, en hulle kla heel moontlik so bietjie die een teenoor die ander, en hier by middernag het of Paulus of Silas gesê, hoorie, want nou is genoeg. Ons het nou genoeg van hierdie pity party, en kom ons doen iets anders. En hulle begin God te loof en te prys, en hulle sing. En skielik gebeur daar iets, daar kom 'n aardbewing,
en die boeie val af en die boeie aan hulle voete val af en die deure gaan oop en 'n engel kom en hy skud aan hulle en sê staan op en gaan uit en hulle is vry. En jy weet baie keer voel ons as mens jy's in hierdie gevangenis, jou probleme, jou omstandighede, dit hou vir jou, en dan wil jy die kant toe en dit keer jy daai kant toe, wat jy ook al doen en probeer, dit hou net vir jou daar, en dit voel jy's in boeie, jy's gebind, en jy's vasgehou. Dan wil ek vir jou sê, die antwoord is, doen wat Paulus en Silas gedoen het, prys en loof die Here, verhef jou stem, maak sy naam groot, loof hom te midde van jou probleme, van jou omstandighede, en kyk hoe God die deur oopmaak, en hoe hy 'n pad maak, en hoe hy lig laat deurbreek. Hulle sit nie duister, as die engel kom, daar kom lig in jou donkerte. Vertrou die Here dat lig gaan deurbreek. Die aand toe Jesus gevange geneem word, sê die Bybel, hulle het eers nagmaal gehou in die bovertrek, en dan sê die Bybel, hulle sing die lofsang, en dan gaan hulle uit, Olyfberg toe. Jesus weet, hy gaan gevange geneem word, hy weet wat op hom wag, en jy weet, ons sou jou moontlik gesê het, jy weet, dit is jou laaste aand jy gesê het, yes, ek is bang, moet ek nie dalk ergens gaan wegkruip nie, en dit, Jesus sing die lofsang, en hy gaan uit, en hy gee vir hom krag, en hy gaan Olyfberg toe, en dit berei hom voor, vir wat op hom wag. In Habakuk 3 vers 17 tot 18, lees ons hierdie woorde, en ek haal dit maar aan, uit myself uit, nie uit myself nie, soms so uit wat ek ken. Die Bybel sê, hy sê, al sal die vyeboom niks oplewer nie, die olyfboom ook niks oplewer nie, en hy sê, al sal daar dan geen oeste op die land wees nie. Hy sê, en al sal die klein vee, het die kraal verdwyn, die skaap en die bokke, en hy sê, al is daar geen beeste in die stalle nie. So wat boerdery betref, bly daar niks hoor nie. Daar's absoluut niks nie. En dan sê die woord, hy sê, nogtans sal ek jubel in die Here my God, en ek sal juig in my God. Nogtans. En die vraag in hierdie oggend, maar hoekom? Hoekom kan hy nog steeds jubel en juig? Maar die antwoord is duidelik, want daar is 'n God wat wonderwerke doen. Daar's 'n God wat nog voorsien. Daar is nog 'n God wat 'n pad maak, al is daar nie 'n pad nie. Daar is 'n God wat 'n deur kan oopmaak. Dis hoekom hy besef dit. Hy besef hierdie wonderwerkende God. En hy sê, al is die omstandighede hoe haaglik, nogtans ek sal jubel en juig. Het ons nie rede om te jubel en te juig nie? Ek glo nie dit gaan met u so sleg nie. Miskien sit jy in die oggend in hierdie kerkgebou en jy sê vir my, dit gaan sleg. Dan wil ek sê, ja, dis waar en dis moontlik, maar gaan dit regtig met jou so sleg, soos Habakuk sê? En daarom kan elkeen van ons in hierdie oggend opstaan en sê, Here, ek sal juig in U, sal jubel in U. Ek gaan nie laat omstandighede my afdruk, my platdruk nie. Ek gaan doen wat U woord sê. Die Bybel sê, verlustig jou in Hom, en Hy sal jou gee begeertes van jou hart. Jy weet, dit maak nie saak hoe jy voel nie. As ons as Christene moet leef hoe ons voel, gaan ons nie ver kom nie. God sê nêrens ons moet volgens ons gevoel leef nie. Hy sê ons moet leef volgens geloof. Ons moet leef volgens sy woord. En sy woord sê vir ons, prys en loof hom. Dis die antwoord. Dis die swaard
in jou hand. Die Bybel sê, laat alles wat asem het, die Here loof. Vraag is, het jy asem? Vanoggend, jy moet hê, anders gaan jy plat op die grond lê. So jy het asem, né? En met daai asem vra die Here, prys my, loof my, te midde van jou omstandighede, te midde van jou probleme. Jy weet die voeltjies daar buite, ja, hulle is so getrou om die Here te prys en te loof, né? En ons is die kroon van God se skepping. Ons moet dit soveel te meer doen. En daar is 'n ontwaking nodig, né? Die lofprysinge moet groter word. Die voeltjies moet hoor. Ja, ons het kompetisie, né? So as jy gereed om 'n bietjie kompetisie te gee vir God se skepping om ons, is jy gereed om die God van hemel en aarde te loof, want hy is waardig om geloof te word. Is jy gereed om hom te loof te midde van jou omstandighede, te midde van dit wat jou wil platdruk en afdruk en neerdruk? Vat die wapen en gebruik hom. Die Here het groot dinge. Jy weet, ek wil net hierdie een ietsie deel. Voel in my hart, sê die Here, daar's 'n persoon of persone, en die Here wil hê, jy moet uitbreek, soos 'n skoenlapper uit daai kokon uitbreek, in 'n nuwe lewe, wat hy vir jou het. Jy weet, en as daai skoenlapper uitgebreek het, dan vlieg hy. Ja, gekyk hoe vlieg hulle, so gemaklik in die wind, van een blom na ander, wat God in sy hart vir ons het. Hy wil hê, jy moet uitbreek, loskom, vry, in 'n nuwe lewe. Hy het nie vir jou bedoel, hierdie bedruktheid, hierdie swaarheid. Hy het nie bedoel vir jou, om in hierdie kokon te bly, jou lewe lank nie. Hy wil hê, jy moet uitkom, en wil jy dit vat? Weet nie wie dit is nie. Wil jy dit vat en sê, Here, in geloof, ek gaan dit doen, en ek gaan uitbreek. Ek gaan uitbreek in 'n nuwe lewe, 'n mooi lewe, 'n lekker lewe, geseënde lewe, 'n heerlike lewe van blydskap en oorwinning, waar jy kan voel, al is jy op hierdie aarde, jy loop liggies op hierdie aarde, jy sweef. Ek glo God wil hê dat ons werklik so in sy teenwoordigheid sal kom, so naby aan hom sal kom, dat te midde van die wêreld jy eintlik sal voel, maar ek leef bo hierdie dinge. Ek leef in God se gees. Dis God se gees wat jou gaan laat uitbreek uit hierdie kokon, uit hierdie omstandighede. Kom ons sluit ons oë in gebed. Here, dankie vir die waarheid van u woord. Die waarheid sal julle vrymaak, sê u woord. En dankie vir hierdie waarheid, dat ons u moet prys, u moet loof, altyd in u moet bly wees. U herhaal dit, Here, die belangrikheid daarvan, en ons soek na antwoorde, en ons soek na oplossings, en u sê in die woord vir my, dit is die antwoord, dit is die oplossing, van die swaard van blydskap, van die swaard van lofprysing, prys my, loof my, te midde van alles, wat ook al nie in plek is nie, wat ook al vir jou verkeerd voel, prys my, loof my, en sien die oorwinning wat jy gaan smaak. Dankie Here, u woord sê, smaak en sien dat die Here goed is. Dankie Here dat ek weet, u kinders gaan smaak en sien en voel en beleef die goedheid van u. Here, dis die tyd van die Heilige Gees
waar die Gees werk, vrylik werk. En ek dank die Here dat mense kan losbreek, soos Paulus en Silas, uit die gevangenis kan uitbreek. Dankie dat die boeye kan afval, en dat hulle kan vry uitgaan. Dankie Here dat mense kan uitbreek uit die kokon en soos 'n skoenlapper in 'n nuwe lewe saam met Christus Jesus deur die volheid van die Heilige Gees. Heilige Gees, welkom in ons lewens, in ons midde. Help vir ons om te leef dit wat die woord vir ons sê. Help vir ons om in te stap in 'n lewe van oorwinning, in 'n lewe van blydskap, 'n lewe van lofprysing. Here, en help ons om nooit weer die wapen van lofprysing neer te lê nie. Ons wil hom nie weer verloor nie. Maar Here, ons wil dag vir dag met hierdie wonderlike wapen wil ons vorentoe gaan as krygers van U in die koninkryk, as soldate, as helde en heldinne van die kruis, met die woord, met die Gees en met 'n lied in ons hart. Here, ek spreek 'n lied in elke hart, 'n hemelse lied in elke hart wat deurbreek. 'n Nuwe lied, sê U woord, sal ons sing by ons huise waar ons gaan. Here, 'n nuwe lied vir die kinders, 'n nuwe lewe, 'n nuwe dag, 'n nuwe môre wat aanbreek vir die kinders en vir die kerk. Here, U is groot, U is wonderlik, U is wonderbaar, U is hoog, U is verhewe. Aan U die lof en aan U eer en aan U die dank.